Was op Meerloos is het 9 uur. Ik weet niet of allemaal al hier is het gaan komen, nee. Dan zou nog mensen kort kunnen, maar me niet tijd geven, hoor. Maar Magda is allemaal niet zo wat goed komen. Magda is allemaal nu hier. Op je lijst. Is allemaal hier op je lijst. Ja. Een gezin wordt. Oké, okay, moet ons maar een minuut geven of? Ja, kom eens, wacht eens een minuut, maar dan maak ons maar recht toe. Goedemorgen, broers en zusters. Welkom hier bij ons eredienst vanmorgen. Eerste dienst van het jaar, weer met 50 mensen. Dankbaar te honoreren dat ons dit weer kan doen. Ook welkom allemaal bij die huis. Wat inskakel, zelfs mensen van andere gemeentes. Baie welkom ook aan julle. Ons vraag maar een beetje geduld vanmorgen, vir die wat bij die huis kyk. Ons is een beetje een probleem met die vertoon van die skerm, so jy moet maar geduldig wees as jy dit ook nie mooi op die skerm kan sien nie, maar verder word alles daarom recht te wees. Ons herinner jy net na die erediens, gaan ons net so'n bietjie bly sit vir afkondigings en dit kassasie opening. Ons begin vanmorgen ons ontmoeting met die Here uit Psalm 20 vers 8 en 9. Sommige vertrouw op strijdwaans en ander op perde, maar ons vertrouw op die naam van die Heere ons God. Hulle sal struikel en val, maar ons sal regop en vast bly staan. Amen. Genade, barmhartigheid en vrede vir elkeen van julle, van God ons Vader en van Jesus Christus ons Heere, deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Ons loof die Here nou uit Psalm 147, ons sing daar vers 1 en vers 3 en dan bely ons saam ons geloof. Lift up the love to see.
glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel, en sit in die regterhand van God die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die liggaam en die ewige lewe. Amen. Ons luister vanmôre na Jesus se eie samenvatting van die 10 gebooie en ons doen dit uit Matteus 22. Matteus 22 en ons lees vers 34 tot vers 40. Toe die fariseers hoor dat Jesus die Sadduseërs die mond gesnoer het, het hulle by mekaar gekom en een van hulle, 'n wetgeleerde, het om met 'n vraag probeer vasttrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Groot liefdeseis van Jesus Christus, waarmee hy die hele wet en ook die profete saamvat, alles wat saamtrek in hom en in sy voorbeeld van liefde wat hy kon stel het. Liefde tot God, wat sy groot drijfveer was hier op aarde, en natuurlik dan liefde vir die naaste. En dit is die werklike eis van die wet van die Here en dit is die werklike verpligting wat op elkeen van ons er is. En ons moet ook besef dat ons dit baie dikwels nie doen nie. Nee, ons het heeltemal ander motiverings in ons lewe en ons omgang met God en ons omgang met die naaste hier op aarde. En daarom moet ons ook ons voor die Here verootmoedig elke dag rondom hierdie liefdeseis van Jesus Christus. Kom, ons doen dit ook in gebed. Almagtige Vader, ons bid dat U ons in hierdie oggend sal het besef wat hierdie wonderlike eis van liefde beteken. Liefde tot U, liefde tot ons naaste. Ons weet, Vader, dat ons baie keer selfsugtige begeertes het, selfsugtige motiveringe, selfsugtige optrede, waar alles net oor onsself gaan. Gee dan, Vader, dat ons daardie besef kan kry deur die werking van die Gees, dat ons onsself moet bekeer, dat ons moet gelei word deur die Gees, dat ons 'n nuwe lewe moet lei wat op die voetspore loop van die Seun Jesus Christus. En ons bid dat U ons daarin sal lei elke dag. Vader, ons het soveel rede om dankbaar te wees, soveel rede vir 'n dankbaarheidslewe. Ons kan so dikwels in sulke dinge mekaar tye soos nou vaskyk en dit wat verkeerd is. Ons lewe met hierdie wêreldwye pandemie, ons lewe met die gevolge daarvan, ons lewe met die sosiale en die finansiële gevolge, dan praat ons nie eers van mense wat siek is, mense wat geliefdes in die dood afstaan, mense wat geliefdes het wat baie siek is nie. Maar tog, Here, sien ons ook buite hoe U vir ons sorg, hoe die wonderlike reën val, en ons is so dankbaar daarvoor dat ons weer gister opnuut, nadat ons gedink het dit is nou alles verby en na 'n week se reën, dat ons weer wonderlike reën gekry het. En ons weet dit is U wat vir ons sorg en dat ons daarom moet dankbaar wees en dat ons dankbaarheid moet uitleef. En ons bid, Vader, dat U ons sal lei om hierdie lewe van dankbaarheid te koester in ons harte en dat ons dit sal uitleef sigbaar as 'n getuienis in hierdie wêreld. En ons bid vir die leiding van die Gees deur die woord en daarom bid ons ook vir die woordverkondiging in hierdie oggend. Help ons om hierdie verkondiging van die woord werklik kan groei in ons verhouding en ons verstaan van wie U is, wie U Seun is, onder leiding van die Gees. Ons vra dit in Jesus se naam alleen. Amen. Geliefdes, ons skriflesing vanmôre
is weer eens uit Johannes, hoofdstuk 7. Evangelie volgens Johannes, hoofdstuk 7. Ons lees vanmorgen uit Johannes hoofdstuk 7 van vers 14 tot vers 31. Toe die feesttyd al halfpad voorbij was, het Jezus naar die tempel toe gegaan en die mensen daar geleer. Die Jode was verbaas en het gesê, waar kom hy aan die geleerdheid? Hy het dan geen opleiding gehad nie. Jezus het vir hulle gesê, wat ek die mensen leer, kom nie van myself af nie, maar van hom wat mij gestuur het. As iemand gewillig is om die wil van God te doen, sal hy weet of hier die leer van God afkom en of ek uit my eie praat. Wie uit sy eie praat, soek sy eie eer, maar hy wat die eer soek van die een wat hom gestuur het, is geloofwaardig en daar is niks oneerliks in hom nie. Het Moses nie die wet vir julle gegee nie en toch hou nie een van julle die wet nie. Waarom wil julle my dan doodmaak? Jy is van die duivel beset, het die mense uitgeroep, wie wil jou doodmaak? Jezus het die vijande vir hulle gesê, julle is allemaal ontsteld door een ding wat ek gedoen het. Omdat Moses die besnijdenis vir julle gegee het, en eindelijk kom het nie eens van Moses af nie, maar van die aartsvaders, besnij julle ook op een sabbedag. As iemand op een sabbedag die besnijdenis mag ontvang, om nie die wet van Moses te verbreek nie, waarom is julle dan vir my kwaad, omdat ek op een sabbedag iemand sy hele lichaam gezond gemaakt het. Moet nie op die oog af oordeel, nie oordeel rechtvaardig. Intussen het partij van die inwoners van die slem gesê, is dit niet die man vir wie hulle wil doodmaak nie? En hier praat hy nou in die openbaar en hulle sê niks teen hom nie. Het die lede van die Joodse raad misschien werkelijk tot die oortuiging gekom dat hy die Christus is? Ons weet toch waar hierdie man vandaan kom, maar wanneer die Christus kom, sal niemand weet waar hy vandaan kom nie. Terwijl Jezus die mensen in die tempel leer het uitgeroep, ja, jullie ken my en jullie weet ook waar ik vandaan kom, en toch het ek nie uit my eie gekom nie, maar dit is die ware God wat my gestuur het, en vir hom ken jullie nie. Ek ken hom, omdat ek van hom afkom en hy my gestuur het. Hulle wil hom te gevangen neem, en toch het iemand dit gedoen nie, omdat sy tyd nog nie gekom het nie. Maar baie van die mense het tot geloof van hom gekom en het gesê, wanneer die Christus kom, sal hy toch zeker niet meer wondertekens doen, as wat hierdie man gedoen het nie. Die fariseers het gehoor, en die mense oor hom fluister, en hulle en die priesterhoofde het wagte gesteer om hom gevangen te neem. Jezus sê toe, nog net een kort tydjie is ek by julle, en dan gaan ek terug na hom toe wat my gestuur het. Julle sal my soek en my nie kry nie, want waar ek dan is, kan julle nie kom nie. Toe sê die Jode vir mekaar, waarin sou hy van plan wees om te gaan, dat ons hom nie sal kry nie? Hy is toch nie van plan om na die Grieks sprekende Jode in die buitenland te gaan en die Grieke daar te leen nie? Wat bedoel hy met die woorde, julle sal my soek en my nie kry nie, want waar ek dan is, kan julle nie kom nie. Geliefdes, ons het verlede week in die prediking gesien dat daar groot verwarring was onder die mense oor Jesus. Dit het al begin voordat hy homself nog bekend gemaakt het op die huitefees waar die hele gebeure afspeel. Toe het hulle al begin vraag rondom hom, waar is hy, en toe het hulle begin stry, hy is een goeie man of nee, hy mislei die mense. En selfs later, nadat hy gepreek het, dan is daar nog steeds verwarring, en eintlik meer, dieper verwarring, want dan sê hulle skielik, hy is werkelijk die profeet, en hy is die Christus, en ander mense sê weer, die Christus kom toch nie uit Galilea nie, die skrif sê ons, die Christus kom uit die nageslag van David, en uit Bethlehem, die dorp waar David was, en so sien ons hierdie verwarring. En broers en susters, as ons nou verder lees, wanneer Jesus nou rarig begin preek, in die tempel, by die huitefees, dan sien ons hier die hele gesprek, nee, die hele tyd Jesus se lering, en dan die gesprek wat daarop volg, word eindelijk gekenmerk door verwarring. As ons denk aan dit wat ons nou saam gelees het, daar is heeltyd groot klomp verwarring. Verwarring oor waar het hy dit geleer wat hy gesê het. Verwarring oor wil die Jode hom nou doodmaak of wil hulle hom nie doodmaak nie. Verwarring oor waar hy vandaan kom en waar gaan hy heen as hy sê, ek is nie meer lang by julle nie. En dit is baie duidelik dat verwarring eindelijk die kernpunt was van dit wat Jezus hier by die huitefees gedoen het.
En dit moet ons eigenlijk brengen bij die vraag: wat is die rede vir die verwarring? Wat is die rede vir die verwarring? En so effens verskuil in hierdie gesprekke, kom Jesus drie keer, en hy sê vir die mense eintlik, dit is hoekom julle by mekaar is, dit is die kern van julle probleem. En ons gaan nou hierdie drie kere kyk vandag, wat Jesus sê, dit is hoekom julle by mekaar is, dit is die rede vir julle verwarring, en ons gaan dit eintlik ook toepas op onsself, want die feit van die saak is, soos ons verlede week al gesien het, dat ons eintlik lewe in tye met die grootste verwarring oor wie Jesus regtig is, seker ooit. En ons gaan hierdie drie redes eintlik op onsself toepas en ook sien hoe ons op daardie manier minder verwarring sal hê oor Jesus as ons net luister na hierdie woorde van hom. Maar onthou, ons is nou by die Hittefees. Verlede week het ons gesien Jesus het in die geheim gegaan. Hy het homself nie daar bekend gemaak, hy geen wondertekens gedoen nie, en ook nie gepreek nie, hy was onder die dekmantel daar, glad nie in die openbaar nie. En dan in Johannes 7 vers 14 staan daar, toe die feesttyd al halfpad verby was, het Jesus na die tempel toe gegaan en die mense daar geleer. Nou hierdie halfpad verby is 'n bietjie 'n vaal begrip. Die feesttyd, die Hittefees, was 7 dae, en nou kan een mens bespiegel, was dit die derde dag, die vierde dag, die vijfde dag, hy sê dit nie precies nie, maar die feit van die saak is, Jesus sê die Hittefees een kans gegee om een hele rukkie te vorder, voordat hy begin praat het, en die rede daarvoor was, as ons eindelijk al gesien het, nee, dat hy geweet het, die Jode sluip hulle messe vir hom, nee, en sy tyd het nog nie gekom nie, soos hy vir sy broers gesê het. So, hy wil eindelijk nie geleentheid gee, genoeg tyd gee vir die Jode om te beplan om hom gevangen te neem en om dood te maak op die Hittefees nie. Daarom wacht hy tot het al halfpad voorbij is voordat hy kom en die mense daar by die tempel leer. En dan sien ons hierdie interessante ding. Die Jode was verbaas oor sy leer, nee. En dan sê hulle, waar kom hy aan hierdie geleerdheid? Hy het dan geen opleiding gehad. En is baie duidelik uit hierdie verbasing dat sy leer hulle beïndruk het. Hulle kon glad nie iets fout vind met sy leer nie, inteendeel. Hulle is verstom deur sy wysheid en sy kennis, maar hulle wil weet waar kom het vandaan. Nou as ons na hierdie woordjie wat die gebruik word in die oorspronklike taal kyk, en sy het eintlik beteken iets soos waar kry het sy letters, nee. En dit is 'n woordjie wat baie keer gebruik is om mense wat lees en wat kan lees en kan skryf te beskryf, nee. So, dit kan wees, dit lyk asof dit kan wees, dat hulle sê, maar waar het hy geleer lees en skryf? Maar ons weet, dit is waarskynlik nie die betekenis van daardie sin nie, want het was in daardie tyd algemeen, dat Joodse mans, by hulle ouers al geleer lees en skryf het, hulle het groot geword in die lees van die wet en so aan. So, dit was die snaaks dat hy kon lees nie. Wat hulle hier bedoel, is sy opleiding in dit wat hy vir die mense geleer het. Want hy is besig om hulle te leer vanuit die Ou Testament en waarskynlik al die geskrifte van die rabbies te weerlê en met die mense daaroor te praat. En baie duidelik het hy groot geleerdheid het, sê hulle, en dan wonder hulle, waar kom het vandaan? Want hy het beslis nie by een van ons rabbies geleer nie, ons sou dit geweet het, nee, as hy nou by Rabbi Hillel, of Rabbi Shema, of wat ook al, as hy by een van hulle nou geleer het, ons sou bewus gewees daarvan, ons weet hy het nie, waar kry hy hierdie geleerdheid van hom vandaan? En dan sien ons die interessante ding, hierdie woorde, wat aan die een kant, lyk of daar bewondering is, het terselfdertyd eintlik ook een bietjie minagting. Hulle het bewondering oor sy leer. Hulle kan hoor, dit is goeie leer. Maar omdat dit nie van hulle rabbies afkom nie, is daar minachting. Iemand wat nie by hulle rabbies geleer het, het eintlik nie die reg om aan hulle te staan en onderrig te gee in die tempel nie. Ons moet dit betwyfel. Daar moet misleiding wees. Dit kan nie waar wees nie. Daar moet vraagtekens oorhang. En dan kom Jesus en hy sê vir hulle in vers 16,
wat ek die mense leer, kom nie van myself af nie, kom van hom wat my gestuur het. Nee, so sien wat sê Jesus. Ek kom nie van julle rabbies af nie, julle is reg, kom ook nie uit myself, wat ek het nie uitgedink nie. Het kom van hom wat my gestuur het. Hy sê, dis eindelijk een beter oorsprong as van julle rabbies af. Daar is nog minder selfsugtige motiewe, daar is nog minder misleiding, dit kom direct van hom wat my gestuur het, en as hy praat van hom wat my gestuur het, dan verwys hy direct na God, en Jesus beklemtoon dit in die Johannes Evangelie oor en oor, Johannes 3 vers 17, God het sy seun nie na die wereld toe gestuur om die wereld te veroordeel nie, maar so dat die wereld hierom gered kan word, Johannes 5 vers 36, 37, die werk wat my vader my gegee om te voltooi en waarmee ek nou juist bezig is, lee oor my getuienis af en bevestig dat die vader my gestuur het. En die vader wat my gestuur het, ek ook in my getuienis af. En dis nou maar twee voorbeelde van dit wat Jesus oor en oor in hierdie evangelie beklemtoon. Hy is 'n gestuurde van die vader, hy kom met gesag van die vader af, nie met menselike gesag nie, nie met sy eie gesag nie, hy kom nie met sy eie planne en sy eie motivering nie, en hy is definitief nie hier om mense te mislei nie, hy is hier om mense te leer van die vader. En om dit te beklemtoon, maak hy eintlik aan die einde van hierdie gedeelte, die stryk toe, en hy sê, die vader wat my gestuur het, ek gaan terug na hom toe, nog net 'n kort tydjie is ek by julle, en dan gaan ek terug na hom toe, wat my gestuur het, en dit sê hy, nadat hy hoor, dat die Jode nou uiteindelik, hulle daks in 'n rou gekry het, en hulle gaan nou begin om te probeer, om, al is die feest nou amper voorbij, om hom gevangen te neem, dan praat hy van sy tyd op aarde wat kort raak, en hy gaan terug na die vader wat hom gestuur het, en hierdie inleiding tot die gesprek, nee, oor die verwarring, want hy ons praat oor verwarring, die verwarring oor wie Jesus is, dit begin eintlik al, by wie het hom gestuur, waar kom die woorde vandaan, wat hy vir ons leer, en sy antwoord was, ek kom nie in myself nie, ek kom omdat die vader my gestuur het, en dis sy woorde wat ek aan julle leer, ek kry dit by hom, en dan volg hy dit op, in Johannes 7 vers 17, maar die eerste rede vir die verwarring, hy sê, as iemand gewillig is, om die wil van God te doen, sal hy weet, of hierdie leer van God afkom, en of ek uit my eie praat. As iemand gewillig is, om die wil van God te doen, sal hy weet, of hierdie leer van God afkom, en of ek uit my eie praat. En wanneer hy sê, praat van gewillig wees, om God se wil te doen, as die eerste rede vir die verwarring, dan sê hy eintlik vir die jode, julle is nie gewillig om die wil van God te doen nie, en as hy daai woordjie gebruik, gewillig, dan sê hy, die probleem begin in julle harte, die probleem lê by julle hartsgesindheid, julle hartsgesindheid het so afgestomp geraak, deur eeuwe van leer by sekere geestelike leiers, by hierdie rabbies, wat julle dink is so wonderlik, en julle eie verstaan van die wet, en julle eie geestelike hoogmoed, julle het tot so 'n mate vervreem geraak van God, dat julle eintlik nie meer 'n gewilligheid in julle harte het, om God se wil te doen nie, en julle hartsgesindheid is die probleem. Julle hartsgesindheid is die probleem waarom hier verwarring is, waarom julle nie kan verstaan dat ek nie met my eie praat nie, maar dat ek die leer praat wat van God afkom. Julle hartsgesindheid, en so hartsgesindheid, so weet ons, kan nie deur die Heilige Gees kom. Dis sê Jesus vir hulle, voordat die Heilige Gees nie kom en julle hartsgesindheid verander nie, gaan julle steeds verwarring hê, gaan julle nooit verstaan met watter doel ek hier praat nie. En dan gaan Jesus sommer amper direk aan, net twee verse later, en hy gee ook die tweede rede, en nadat hy gesê het, dis die hartsgesindheid wat die probleem is, as gevolg van julle hartsgesindheid, kan julle nie verstaan dat ek julle nie mislei nie, dat ek nie uit my eie uitkom nie, julle hartsgesindheid hou julle terug,
sê hy sommer dadelik ook die tweede rede, in vers 19. Hy sê, het Moses nie die wet vir julle gegee nie, en toch hou nie een van julle die wet nie, waarom wil julle my dan doodmaak? Hy sê, die rede waarom hier verwarring is by hulle, is omdat hulle nie die wet hou nie. Nou, vir my sister, dit sê natuurlijk vir die jode een absolute verskriklike belediging gewees. Nee, dit is toch die kern van hulle hele bestaan. Dit is waar op die jode so trots is. Dit is hulle volksidentiteit. Ons is die volk vir wie deur Moses die wet gegee het. Ons lees het later by Paulus ook. Hy sê, dit is die groot voordeel van die jode. Julle ken van die begin of die wet, die Heer het vir julle die wet gegee, dis waarop hulle trots was. En nou sê Jesus vir hulle, maar julle hou nie die wet nie. Dis vir hulle verskriklike ding, en dan moet ons vra, wat bedoel Jesus daarmee? En die eerste verklaring is dood logies, soos Paulus in Romeine sê, waarop kom dit neer? Want hy het eerst gesê, julle is bevoordeel, want julle kry die wet, dan sê hy, waarop kom dit neer? Is ons as jode dan beter as die ander? Glad nie, want ons het al bewys dat jode en nie jode allemaal in die mag van die sonde is. Daar staan immers geskrywe, daar is nie een wat regverdig is nie, selfs nie een nie. Daar is nie een wat verstandig is nie, daar is nie een wat na die wil van God vra nie. Met ander woord, al het die jode die wet ontvang as gevolg van die sonde, kan hulle nie die wet gehoorsaam nie. Die wet kan hulle nie regverdig maak en 'n nuwe verhouding met God bring nie. En omdat hulle so in die wet vashou, mis hulle eintlik die punt dat daar iets meer nodig is, en dis wat Jesus kom bring het. Hy sê, solank as wat julle dit nie verstaan nie, dat julle nie die wet kan hou nie, gaan julle nooit ophou met die verwarring nie. Solank as wat julle aan die wet probeer vashou, terwyl julle nie kan nie, sal julle nooit die oplossing kry. Dis die eerste verklaring, maar ek dink ons moet ook bietjie verder kyk. Jesus het al vroeër, Johannes 5 vers 46, het hy gesê, as julle Moses geglo het, sou julle in my geglo het, want hy het van my geskrywe. Jesus het al vroeër gesê, maar die wet getuig van hom. En dit is 'n verdere verstaan van wat Jesus hier sê. Hy sê, julle hou nie die wet nie, omdat julle my in die wet nie raak sien. En om hierdie ding mooi te verstaan, wil ek net vinnig vir julle iets wys, ek gaan dit nou nie in detail doen nie, maar dit is soos die jode die Ou Testament gesien het. Daar was basis drie dele, die wet of die Torah, dan die profete en dan die sogenaamde geskrifte. En die wet en die Torah was die eerste vyf boeke van Moses, dan die profete het bestaan uit historiese gedeeltes, daar gaan we die vroeëre profete en dan die latere profete, wat maar die profetiese boeke is, ons het ken. Dan die geskrifte was poesie en wysheid, soos Psalms, Spreuke, Job. Daar was vyf rolle wat vir fees daar bedoel was, Hooglied, Rut, Laaglied, Prediker en Ester. En dan ander geskrifte wat dan profete was, soos Daniel, en ook historiese stof, Esra, Nehemia en 1 en 2 Kronieke. Maar die belangrike vir ons is dat wat die jode beskou het as die wet, was die volle Pentateug, die volle vyf boeke van Moses, Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri en Deuteronomie. Dit is wat hulle die wet genoem het, dit was die Torah, die volle vyf boeke. Wat het hulle nou daarmee gemaak? Hulle het dit gesien as ons volksgeskiedenis, so bietjie daarvan, maar die belangrike ding was, dat daar 'n klomp gebooie was, wat ons moet gehoorsaam, en hulle het dit gaan vergroot, en ekstra en erger gemaakt, ons ken die bekende goeders oor die Sabbatsgebod. So hulle het eintlik gedink, ons fokus op die wet, maar eintlik het hulle die volle boodskap van die wet, die eerste vyf boeke van Moses, nie vasgehou nie. Want die feit is, dat in hierdie vyf boeke van Moses, word Jesus Christus baie duidelik aan ons verkondig. En ek gaan net vir julle 'n voorbeeld neem, hoe dit aan Abraham, Isak en Jakob duidelik gemaak is, dat Jesus kom. God het vir Abraham gesê, Genesis 12 vers 3, in jou sal al die volke van die aarde geseën wees. En hy het daai selfde belofte herhaal in sy seun Isak. Genesis 26 vers 4,
En in jou sal al die volke van die aarde geseën wees. En precies as hulle belofte herhaal hy aan Jakob, Genesis 28 vers 14. En in jou sal al die volke van die aarde geseën wees. En ons weet dat daar die belofte van een nageslag en uit hierdie nageslag het seën vir al die volke van die aarde eindelijk waar word in Jesus Christus. Jesus is die vervulling van hierdie belofte. Dus getuig die Pentateeg, die vijf boeken van Moses, die wet, soos die Jode dit genoem het, getuig duidelijk van Jesus Christus. Maar omdat hulle nie die volle openbaring raak sien nie, en net op sekere reels, soos die Sabbat en die besnijdenis enzovoorts, enzovoorts focus, bly hulle in verwarring. Hulle dink hulle is gehoorsaam aan die wet, maar eindelijk ken hulle nie die wet nie, en hulle hou nie die wet nie. Nou broer en sister, wanneer Jesus dit sê, vooral omdat hy daaraan koppel aan julle wil my doodmaak, dan is hierdie verdere gesprek tussen hom en hierdie jode gekenmerk deur grootskaalse verwarring. Ons sien bijvoorbeeld dat sekere mense het gesê, maar wie sê ons wil jou doodmaak? Jy is van die duivel besete, sê hulle self, omdat hy sê, jy wil my doodmaak. En dan verduidelik hy vir hulle, waar kom het vandaan? Onthou dat het gekom by die bad van Bethesda, waar hy die man op die Sabbat genees het, en omdat hy die Sabbat nie oorhoud nie, en homself van God gelijk gestel het, hy gesê het, ek doen die werk vir my vader, toe die jode besluit, ons gaan hom doodmaak. Nee? En hy sê, Jesus vir hulle, maar dit is gaan oor die wet wat julle nie verstaan nie. Nee? Die wet van Moses, Sabbatsgebod, en jylle verstaan nie, ek het op Sabbat een man genees, en jylle selfs bereid om op Sabbat besnijdenis te doen, so hy probeer met hulle praat, en vir hulle verduidelik, weet jylle is grootliks die mekaar, maar dan sien ons die verwarring, want die ene oomblik sê, hy is van die duivel besete mal, omdat hy sê, hulle wil hom doodmaak, maar net die volgende oomblik, dan sien ons, daar is mense wat baie duidelik daarvan bewus is, dat die jode hom wil doodmaak. Die rede daarvoor waarschijnlijk is dat daar mense uit ander lande gekom het van die jode wat nog in die verstrooiing geblei het om die Joodefeest te kom bywoon, en hulle was dalk nie so op hoogte van wat in Jerusalem aan die gang was. En nee, so die ons in Jerusalem was, het dalk geweet, hierdie jode wil hom doodmaak, en die ander mense het gedink, nee, maar waarvan praat hierdie ouwe as hy sê, hulle wil hom doodmaak, maar duidelik hierdie groot verwarring. Maar hierdie ons wat weet, Jesus, hulle wil Jesus doodmaak, hulle sê dan, maar Jesus staan hy dan en praat openlik met ons. En hulle wil hom dan doodmaak. Het hulle nou tot ander insigte gekom? Begin hulle dink, hy is dalk die Messias wat ons verwag. Nou, want hy praat hier openlik en hulle vang hom nie. En dan is al weer ander wat sê, nee, maar hy kan nie die Messias wees nie, want ons weet waar hy vandaan kom en niemand weet waar die Christus vandaan kom nie. Hy sê dit in Johannes 7 vers 27. Ons weet toch waar hierdie man vandaan kom, maar wanneer die Christus kom, sal niemand weet waar hy vandaan kom. En dit is natuurlijk een baie interessante uitspraak, nee, dit is weer eens baie duidelijk dat al groot verwarring onder die jode was, want die meeste mense, dit het ons al gesien, het gesê, ons weet waar die Messias vandaan kom, hy kom uit Bethlehem, dit was juist een van die redes hoe kom, hy gesê het, Jesus kan nie die Messias wees nie, want hy kom dan uit Nazareth, nee. Nou kom hierdie ouwens weer met heeltemal een ander argument, wat ons nie verstaan waar hulle daaraan kom, nee. Ons weet nie waar die Messias vandaan kom nie, maar dan antwoord Jesus hulle, en dit is die derde rede vir die verwarring, wat hy sê, ja, hy sê in Johannes 7 vers 28 en 29, ja, julle ken my, en julle weet ook waar ek vandaan kom, hulle weet ek kom uit Nazareth, al weet hulle nie, ek kom uit Bethlehem nie, en toch het ek nie uit my eie gekom nie, maar dit is die ware God wat my gestuur het, Jesus beklemtoon het weer, en dan sê, en vir hom ken julle nie, vir hom ken julle nie, ek ken hom, omdat ek van hom afkom, en hy my gestuur het. Derde rede van die verwarring, saam met die gewilligheid om die wil van God te doen, vir het hulle nie die wet hou nie, die derde rede is, maar eenvoudig ken julle nie van God nie, julle ken nie van God nie. Julle dink, julle ken God, julle kan hom bestudeer, julle kan baie oor hom praat, julle kan vreeslike lang boeken skryf, die rabbies, en die rabbies kan julle vir ure leer oor alles wat hulle dink oor God, maar julle ken hom nie,
leer ken hom. En dan as hierdie Griekse woordjie wat maar altyd in die Bybel gebruik word vir kennis van God, is eintlik 'n baie vol woordjie, want en dit word maar algemeen aanvaar deur geleerdes van Grieks. Hulle sê daai woordjie sê meer as wat ons dink oor kennis. Ons dink kennis beteken net om iets te weet, nê? Kognitief, nê? Ons het rationele kennis. Maar wanneer hierdie Griekse woord gebruik word vir kennis, dan gaan dit oor meer as dit. Dan is dit kennis wat ons in 'n verhouding stel met iemand. Daar is kennis wat eintlik 'n relasie daar skep. Kennis wat jou vasbind aan dit wat jy ken. En hy sê dit is wat jy nie het nie. Jy het hierdie kognitiewe kennis, nê? Jy weet baie van God. Jy kan ure oor hom praat en skryf. Maar hierdie werklike verhoudingskennis, daai diepere kennis van God, dit het julle nie. En omdat ek God ken en omdat ek van hom afkom en omdat hy my gestuur het en ek kom doen sy werk, dis hoekom al verwarring oor my is. Want julle ken nie vir God nie. En omdat julle God nie ken nie, kan julle nooit verstaan dat hy my gestuur het, dat ek sy werk doen, dat ek teruggaan na hom toe nie. Verwarring sal altyd julle deel bring. Broer en suster, ons gaan nou 'n bietjie kyk na hierdie drie dinge vir wat hy sê wat die rede is vir die verwarring by hulle. En ons gaan dit 'n bietjie op onsself toepas. Eerste plek. Hulle is onwillig om die wil van God te doen. Daai hartsgesindheid is nie daar nie. Broer en suster, as ons wat lewe na Jesus Christus al sy werk gedoen het, nê, en nadat hy die Gees uitgestort het, ons moet weet dat dit 'n verskriklike ding is as ons nie die hartsgesindheid het nie, die gewilligheid om die wil van God te doen. Want ons het iets wat daai Jode nie gehad het nie. Die Gees is uitgestort vandag en in sy kerk, dit glo ons, nê, nie op die wêreld nie, maar in sy kerk. As daar verwarring is by die wêreld, kan ons dit verstaan, want hulle het nie die Gees nie, hulle het nie, die kan nie die hartsgesindheid hê nie. Maar as daar verwarring by gelowiges is, by sy kerk, is dit 'n probleem. Maar dan het ons hartsgesindheid wat die Gees se werk teenstaan, wat nie gewillig is om deur die Gees gelei te word. En hoekom is dit waar? Omdat ons eintlik alles in hierdie wêreld na buite toe gestoot het sodat ons self net so mooi in die middelpunt kan staan. En wanneer jy self in die middelpunt wil staan, en as dit jou hartsgesindheid is, my eie eer, my eie krag, my eie invloed wat ek kan uitoef, wat ek wil hê, wat vir my mooi, goed en reg lyk, dan sal daar altyd verwarring wees oor Jesus. Want die hartsgesindheid wat die Gees in ons wek, is om na Christus te soek, om hom in die middelpunt te hê. En broer en suster, dit is waar ook van gelowiges, nê? Gelowiges wil ook maar graag in die middelpunt van hulle eie lewe staan. Is ook op soek na hulle eie eer. Wil ook alles in hulle eie krag doen. En solank as dit ons hierdie hartsgesindheid het, hierdie hartsgesindheid wat na ons eie wil soek en nie die wil van God soek nie, wat ons eie wil doen en nie die wil van God doen nie, gaan daar altyd verwarring wees. Altyd verwarring ook oor wie Jesus Christus is. Hy sal nooit vir my die verlosser wees nie, want ek is al sterk genoeg om my eie verlosser te wees. Hy kan nooit die hoof van die kerk wees nie, want ek wil dan die hoof van die kerk wees. Hoor jy nou? 'N hartsgesindheid veroorsaak verwarring en veroorsaak op die ou einde totale miskenning van wie Jesus Christus is, wat sy rol hy speel, wat hy in ons en vir ons doen. En daarom, broer en suster, moet ons, om hierdie verwarring op te los, moet ons bid vir ons eie hartsgesindhede. Jy ken die ou ding, jy kan 'n perd na die water te bring, maar jy kan hom nie laat drink nie. En ek sê baie keer vir mense dan, in gemeentes oor al die jare, sal mense vir jou sê, maar hoe gaan ons dit verander? Wat gaan ons doen dat mense ophou om so bekommerd te wees oor hulle eie geldsaak en hulle eie rykdom, omdat hulle nie wil bydraes gee nie, of dat hulle so vasgevang is in hulle eie tyd, dat hulle nie eredienste wil bywoon nie. Jy weet die ou stories, nê? Al daardie dinge wat ons in die kerk het.
Wat gaan ons doen dat die mense meer betrokken raak? Wat gaan ons doen? In feite van die saak, ons kan eintlik niks doen nie, want Jesus leer ons, het begin by hartsgesindheid, en ons het nie die vermoë om hartsgesindheid te verander nie. Ons kan nie hartsgesindheid verander nie, maar ons kan bid vir mense se hartsgesindhede. Ons kan bid vir die krag van die Gees wat moet indring in harte verander. Maar mense wat regtig wil gelowiges wees, wat regtig die Here wil ken, wat sy wil doen, hulle moet eintlik begin deur vir hulle eie hartsgesindheid te bid. En dis wat ek vandag vir elkeen van julle wil vra, wie van julle doen moeite daarmee? Wie van julle stop en bid tot die Here dat die Gees my eie hartsgesindheid verander? My eie hoogmoed verander in nederigheid. My eie vrese verander in berusting. Dat die Here my eie woede verander na kalmte. Dat die Here my eie kritiek verander na geloof. Ons as gelowiges moet elkeen besig wees om biddend te wees vir ons eie hartsgesindhede. Ons moet minder bid na buitentoe, nê, dat die Here alles verander buite, nê, met almal al die ander mense is verkeerd, nê. En laat ons binne te bid. Het sê, Here, verander my. Maak my iemand wat gewillig is om u wil te doen. En die tweede van die redes is, hy het gesê die Jode hou nie die wet nie. En broer en sister, dit is so waar van ons. En nou praat ek nie, dit is natuurlijk ook een probleem uit die aard van die saak, van die grootskaalse immoraliteit wat ons in die wereld ken. Het is so, mense hou nie die wet. Dit is eenvoudig waar, nee. Maar, ons kan nie net daar aan vasthou nie. Het gaan nie net oor immoraliteit wat in die wereld gebeur, want dit is eintlik 'n groot probleem, nee. Ons is so bekommerd oor die immoraliteit in die wereld. Maar dit gaan nie oor ons. Het gaan nie oor gelowiges, omdat die Jode was die kerk van Jesus' tyd, en nog die kerk van die Ou Testament. En Jesus sê die kerk hou nie die wet nie, want hulle sien nie vir Jesus Christus in die wet nie. En ons moet dit baie mooi verstaan. Ons sê, so kom ek vir ons gelees het, die samenvatting wat Jesus gee, God bo alles, en naaste soos jouself, dit is waar die wet hang, en dis die voorbeeld wat hy kon stel. En as ons die wet wil gehoorsom, dan is dit nie goed genoeg, om te sê, hoor jy so, maar ek is een verskriklike goeie ou, regtig, ek is baie goeie ou, ek is nog met my selfe vrou getrouwd, en toe ons huweliksprobleme gehad het, ons het uitsorteer, omdat ek so goed is, om het uitgesorteer, te kon uitsorteer, en kyk hoe goed is ek, kyk hoe goed mooi maak ek my kinders groot, kyk wat so voel, kyk wat so prachtige kinders het ek, al hierdie veruiterliking, nee, van Godse wil, maak van Godse wil prestasie, maak van Godse wil iets om oor te spog, maak van Godse wil iets wat mense kan sien en my kan bewonder, nee. En dan kan ek toch so trots wees, omdat ek hierdie lysie het, wat ek kan afmerk, of allemaal kan sê, kyk hoe goeie ou is ek, nee. Maar dit is nie waar Jesus' voorbeeld gaan nie. Jesus' voorbeeld weer, en sy is nie na buiten toe gerig, nie, is na binnen toe gerig. Hy wil hier ons moet in een hartsverhouding staan met God. Ons moet God dien uit liefde. Ek moet nie sonder kerk te gaan omdat dit 'n gewoonte is, nie. Ek moet nie kerklike bydrae gee sodat mense my kan sien, nie. Dit moet gaan oor die liefde en die dankbaarheid tot God. En so ook my liefde tot die naaste. Dit help nie ek gee met die een hand liefde gauw as iemand in nood, en met die ander hand wink ek mense nader om te sê, kom kyk hoe oulik is ek. Nee, hierdie liefde gauw wat jy gee, moet uit jou hart uitkom, dit moet wees, liefde tot God, liefde tot die naaste, dit is wat Jesus ons geleer het. By Jesus is daar geen misleiding nie, geen dubbelslagtigheid nie, geen ander motiewe nie, en by Jesus was daar geen eie eer nie. Hy het nie vir homself gedoen nie. Alles wat hy gedoen het, was uitgedryf deur liefde.
liefde vir die Vader wat hom gestuur het, en liefde vir die mense rondom. En broers, is hierdie eenvoudige ding, om te sê, hoor, ons moet die wet hou, maar as ons dit nie doen, die bly daar verwarring. Ons sal altyd verwarring hê oor Jesus, as ons dink, Jesus het gekom, om ons een sekere posisie te gee. Nee, as ons dink, dit wat Jesus doen, gaan oor my. Nee, ja. Gaan oor Vader se eer. Want het gaan oor dit wat ek vir die mense rondom my kan beteken. Voordat ons dit nie besef, en dit nie uitleef nie, hou ons nie die wet nie, en is ons verwar besig om onsself net meer en meer te verwar oor wat Jesus beteken, wat die feit dat ons in sy liggaam behoort beteken, en wat ons roeping hier op aarde beteken. En dan finale groot ene, julle ken nie die ware God nie. Ja, julle ken God, maar nie die ware God nie. Julle kan baie oor God praat, nee. En ek kan nie vir julle sê hoe vir dit is eintlik vir my so ietsie van een bron van frustrasie. Dan sal mense vir my vertel van een of ander familielid van hulle wat of een baie vreemde godsdienst aanhang, of eindelijk glad nie geloof nie, dalk atheïs is, maar dan sal hulle altyd vir my sê, jo, maar hy ken sy Bybel beter as ek. Asof dit nou een type van een saving grace is, nee. Asof hulle sê, tenminste ken hy sy Bybel. Broer en sister, is betekenisloos, dit is die Joodse kennis wat hulle gehad het. Hulle kon hier oor God praat en om vir ander mense verduidelik, maar hulle het nie een verhoudingskennis van die ware God gehad nie. Dis waar het gaan. En natuurlijk, broer en sister, is kennis belangrijk. Ons kan nie hierdie verhoudingskennis hê sonder om eers kennis in ons kop te hê nie. Dit is dood logies. En ons moet groei in ons kennis. Ons moet groei in ons verstaan. Dit is regtig belangrijk. Maar as dit losstaan van een verhouding met God, dan ken ons nie die ware God. Dan ken ons nie die ware God. Was nou weer groot story oor een bekende theoloog wat uiteindelik na jare van worsteling een boek geskryf het, waar hy uiteindelik gesê het, hy het nou afskeid geneem van God uiteindelik. Hy erken nou, nee, God bestaan nie. God bestaan nie eenvoudig nie. En broer en sister, dan is al sy kennis, wat hy oor jare opgebou het, nie meer kennis nie. Dan is al die kennis misleiding. Al die kennis is verwarring. Want die kennis staan los van een verhouding met die ware God. En daarom, natuurlijk moet ons groei in ons kennis, en natuurlijk moet ons moeite doen daarmee. Maar belangriker as dit, is om te groei in ons kennis van die ware God, die drie enige God. God wat Vader is, wat vir ons sorg, God wat die reën vir ons gee, wat so wonderlik die laaste tyd val, maar ook God die Seun, wat mens geword het in ons plek, wat op Golgotha gesterf het vir ons sondes, wat opgevaar het na die hemel en nou nog regeer as die hoof van sy kerk, en die Gees wat sy, of die Seun wat sy Gees gestuur het, en die derde persoon van die ware God, die Gees van God wat in ons werk, die Gees van God wat deur die woord ons wil lei, die Gees van God aan wie ons gehoorsaam moet wees, die Gees van God wat ons wil ombuig tot Godse wil, daar die Gees van God wat in ons en deur ons werk. En dit, broer en sister, is op die ou einde die kern waar verwarring nie meer moontlik is nie. Omdat die Gees van God ons gewillig gemaakt het om die wil van God te doen. Omdat die Gees van God ons lei om die wet nie as reëls te sien nie, maar as Jesus Christus, sy voorbeeld, soos hy te wees. En wanneer die Gees van God ons gelei het om nie vast te bly by verstandskennis nie, maar ware verhoudingskennis te hê van wie die ware God is. Amen. Kom ons het net so dan. Dank ons saam. Almagtige Vader, ons dankie vir u liefde en
u genade en u bezig wees met ons deur die Gees en deur die woord. Vader, ons wil vol bid dat u vir elkeen van ons daar die hartsgesindheid sal gee. Verwijder voor ons die hart van klip, gee ons die hart van vlees. Wek by ons hierdie weergeboorte, dat ons kan lewe in een lewe van dagelikse bekering, om ons ou mens meer en meer achter te laat, zodat ons die nieuwe mens meer en meer kan uitleef, zodat die opstanding van die Seun waar kan word in ons lewe. So bid, Vader, dat die ons sal lei tot besef van ons eie sonde en tot vaste voorneme om daarin te stry, sodat ons gewillig met vreugde u wil in ons lewe kan doen. En help ons om u wil te doen volgens u wet, nie as koue reels nie, maar as werklike liefde, liefde tot u en tot ons naaste wat ons uitleef, sodat ons hele lewe gekenmerk word deur ware kennis van u, die ware God. Kennis wat nie net in ons breine sit, nie, Vader, maar kennis wat ons in een verhouding plaas met u. En dit bid ons in Jesus' naam, deur die kragtige werk van u Gees. Amen. Geliefdes, daar is nou geleentheid vir die kollekte. Onthou, daar is gou geleentheid vir die wat wil snapscan. Jy ook julle by die huis, asseblief, julle kan nou snapscan. Dan het ons weer die sakkies by die deure, rooi sakkie, diakens, blou sakkie, administratiewe beroe, en vandag spesifiek vir die emeritus versorging van afgetrede predikante, natuurlik onder die diens, diakonale diens waar. So, ons nou geleentheid, Rika gaan vir ons een paar note speel, as julle wil snapscan, en dan onthou die twee sakkies by die deure, rooi diakens, blou emeritus versorging. Kom ons sing nou saam Psalm 146 vers 1 en vers 6. Van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en gemeenskap van die Heilige Gees bly met ons elkeen. Sisters, het vinnig paar afkondigings, geen meeleving, Tannie Sue de Pree is opgeneem in die hospitaal die week, sy is in hoesorg, Henke Dip naast sy sister is nog in die hospitaal, en daar is bietjie verbetering, ons denk ook aan Henke hulle, sy sister wat worstel met COVID, dan
Oom Jan Harm is nog in die versorgingseenheid by het Lenderis en Tannie Fransie is nog by die huis, so hulle kan nie by mekaar uitkom nie, so ons wil hulle regtig in die troos van die Heer opdra. En dan Tannie Rina Erasmus is nog by haar dogter, maar het gaan nie goed met Tannie Rina nie, ons vra ook speciale voorbereiding vir Tannie Rina. En dan het ons ook gehoor dat Sarel Nodee sy broer oorlede is in die afgelope week. Ons wil hoop Sarel hulle luister by die huis, so regtig hulle opdra aan die troos van die Here. En dan kom ons vra dat ons in so oomblikie opstaan om ons meelewing te betuig. Dankie, broers en susters. Goed, dan verjaardag die week vandag, lyk het my verjaardag, Johannes Wynbeek. Johannes, kyk vir my, baie geluk met jou verjaarsdag. So of jy het een prachtige jaar of jou voorlê, hoor, en sê vir jou ma, sy moet vir jou baie bederf vandag. Okay. Goed, dan die 9de, Anneke Jordaan, baie geluk aan Anneke, en so sy en Petrus, hulle het een mooi dag, en so ook die 10de, Ina Buitenbos, so Bert is gaan al mooi, bederf die 11de, Jan Strydom, so op Etie Soldaar, haal kan bring vir Jan, en Zana Geldenhuis, die 12de, so op ek Roan en die kinders gaan vir Zana die dag baie mooi maak, en dan die 13de, nog een Wynbeek verjaardag, en dit is dan die vader wat vir jou Marien is, baie geluk aan jou, die 13de, dit is Saterdag, so op is een goeie Saterdag die 13de vir jou, so op is een prachtige levensjaar. Dan een huweliksherdenking, 8ste februari, dis morgen, Rudy en Tanja Botha, 7 jaar, ons hoop, hulle luister by die huis, baie geluk ook aan julle, en ons hoop julle kan rarig die 7 van die Here ook saam beleef. Ons gaan weer geleentheid gee vandag, ons begin vandag in Katkasasie, so ons gee weer geleentheid dat julle boekies kom haal, ek sien, dis nog baie boeken wat nie kom haal is nie, so asjeblief, so van kwart tot 10 af, kom haal boeken by die kerk. Ons gaan nou weer daar praat met die opening van die katkesasie, en dan oor vervolgende sondag kontak asjeblief die kerkkantoor, ons nog steeds net 50 toegelaat, so ons vraag dat julle die kerkkantoor sal kontak om te bespreek om eredienst by te woon, en dan wil ons ook een genadelig begin gereed maak, so ons vraag dat julle die genadelig sal ondersteun met bydraes. As daar enig iemand is wat die bydrae wil instuur, kontak asjeblief vir Alma teen 19 februari. Goed, dan gaan ek vinnig net iets sê, weer oor die katkasasie sê, onthou asseblief dat ons die katkasasie weer eens aan die ouerse verantwoordelikheid oorlaat op grond van die doopbelofte. Daarom is het belangrik dat jy die hele boekies kom haal, dit nog nie het nie. Dit is vooral vir die laarskoolkinders, gaan jy die boekies volg vir die hoerskoolkinders. Is my iets dat mens achterkom, is dat ons kinders een bybel kennis, van hulle nie meer bybel die klasjes op school is nie en so aan, kinders en bybelkennis gaan maar baie achteruit, so ek wil vir al die hoërskoolkinders vra om bykie te werk hierdie jaar in gewone bybelkennis, geskiedenis van die bybel, en daarvoor gebruik ons die ou laat my lammers wy, en dan begin ons dinsdag met die belijdenisklas met online erediensten. So, dit is ons plan vir die jaar, totdat ons nie weer omtrent allemaal in die kerk kan by mekaar kom vir eredienste nie, gaan ons maar so aangaan, en ons vraag asblief allemaal sy samenwerking daarmee. Goed, kom ons sit net so, en dan bid ons ook vir die katkesasie. Almagtige Vader, ons bid dat die ons katkesasie hierdie jaar sal sien, wees met die ouers, bring hulle tot die besef van hulle groot verantwoordelikheid, ons bid het van die in Jesus' naam. Amen. Ons sê, dankie broers en sisters, hoop julle het een mooie dag verder, tot ziens.